chirurgieafdeling is alweer. Mam! Die is ook een juist naar chirurgie. En welke mams vandaan? Dankie. Professor Annette Martens het mij ontbied. Al die pad van mijn Landsburg af? Daarom niet. Ik heb nog andere dingen ook om te doen. Maar ik is vreselijk haastig. Sien jou weer. Mom. Is Christa daar naar haar afdeling? Nou, net op dienst gekomen. Tata. Bye. Goedemorgen, sister. Verpleegster Miller. Ja, sister. Iets is met jouw uniform verkeerd. Mijn bak? Oh, sorry, sister. Mams. Lekker, maar jij is in de moeilijkheid bij je sister. Ach, wat? We gaan niet, mams. Ons gezels laat het afdraaien. Wacht nog, senior. Portier Joost, alsjeblieft. Zal portier Joost, alsjeblieft, dadelijk na. Binnen. Kom, zit mevrouw Vermeulen. Dank u, professor. Het is altijd lekker om een studenten zijn ouders te kan ontmoeten en een beetje met hulle te kan gesels. Is dit hoekom jy my genooi het? Ja, die blonde enetjie, Christa. Ja, sy is op akademische gebied niet zo scherp aangesteld soos Helene, maar sy is een baie goeie verpleegster. Sy wil echt niet voortgaan met die graadcursus nie. Oh. Ach nee, wat ek wil glad nie dat jy teleurgesteld moet wees nie. Die diploma cursus waar op sy besluit het is van baie hoë waarde. Haar voortreffelijkhede lê in die praktiese. Die ander dochter Helene vorder werkelijk fantastisch. Maar ja, dit dan wat die preekie betref. Was so anders in ons tyd. Baie minder ingewikkeld. Ah, verpleeg jy ook? Ja, my jong dan. Weer die afgelope 2 jaar. Interessant, lyk my die dochters aard na die ma. Ons wou hulle nie beïnvloed nie. Dit is hulle eie keuse. Ek is seker hy het 'n volgende afspraak. Baie dankie vir die tyd en vir die vriendelikheid. Waar verpleeg jy mevrou? Op die platteland. En waar nogal? Op my Landsburg. Ek kom as al hier. Ja, as 'n mens voltyds werk is die lewe maar gejaagd. Of dink jy nie so nie? Partykeer is dit 'n seën om besig te kan wees. Totsiens. Maar as mos Ella. Die eerste keer wat ons mekaar sien in al hierdie jare. Onthou jy my nog? Ek onthou alles. Môre, Ella. Dag, Annette. Hierdie vrou is deur die vorige hoofinspekteurse aanbeveel. Sy is junior sister en toch is sy bevel van die hele opsie daar op my Landsburg. Jy is nou hoofinspektrice, Ella. Daar die mense se lewens is in jou hande. My Landsburg is een baie klein plekkie. Hierdie Vermeulen vroumies kan baie makkelijk begin dink, sy is alleen baas daar. My Landsburg, Vermeulen. Sy is nou net die uit, ja? Ah, sy verpleeg ook. Onthou jy haar nie? Moet ek? Ria Viljoen. Ons het sy saam ons opleiding gedoen. Ons drie. Dis sy wat destijds met Dion Vermeulen getrouwd is, nadat jy jou... Dit is sy wat destijds met Dion getrouwd is, na ek ons verloving verbreek het, ja. Gits, dis 1/4 eeuw gelede. Hoe gaan dit met Dion? Dion is 2 jaar gelede dood. Motorongeluk. Was hulle gelukkig? Hy het 'n baie knap dokter geword. Hulle het albei op die blanke hospitaal hier op Balansburg gewerk. Toe die kinders kom sy op haar werk. Met Dion sy dood het sy die pos by die nie blanke hospitaal aanvaar. Moes sy werk? Ja. Dion het haar met baie probleme achtergelaat. Sy geldsake was altyd weer mekaar. Van kleins af. Jy weet baie van Ria Viljoen sy sake af. Dit is my plig om baie degelijk kennis te dra van alle sake onder my beheer. Doe maar, Annette. Jy hoef jy bang te wees, nie? Het is nie om persoonlijke redes dat ek Ria Vermeulen sy bevordering gaan teestaan, nie? Bly altyd professioneel en correct. Dankie, sorry. Hoi. Potty. Toe, weet wie jou so mooi gemaakt? Los jou nasies en stuit jou kuis om, Potty. Los jou nasies en stuit jou. Toe, ek het werk. Jong, sorry, wie is ongeduldigheid lekker was, was jy al lang koud. Wat doen jy, oom Potty? Architect springt iets van die vierdevloerse plumbing. En roer jou chassis. Alweer grief daarboor. Ach, jong, hospitale is van grief aan mekaar gezet.
Ik mag gerust zorgen dat je oorpap schoon is in die Tromse hospitaal. Is dat wat het is? Ben 6, 2, 6, 3, 6, stroop. Verlede jaar is hier... Hallo. Ja, is Ronnie. Ja, is nou eerst weer oefenbaan naartoe. Die boeken wacht, Ronnie. En wanneer raak hulle enig verloof? Hy wil, maar sy wil nie. Ach, man. Stroe, sy wil net swat. Ek dink sy wil met 'n boek trou. En wanneer praat ons weer oor verloof, Ronnie? Skielik haste. Ja, maar die mense begin al wonder. Ja, maar jy's reeds 'n lektor. Ek moet nog swat. En jy's reeds matrone by verloskamp. Anton. Ek is lief vir jou. Mis Leen, soms dink ek ons keus is die keusloosste keus in die veelbevoel geskiedenis van die liefde. Meneer Boysens, meneer Rousseau, kry asseblief my motor terug. Ja, maak hom vol. Excuse? Ja, platland toe. Onmiddellijk. Matrone Marti Smit is lief. Marty. Hallo, Ella. Dit is inspectie. Skoon toch. Ik voel een beetje benauwd. Ik heb gevraagd, Ella. Is het voor inspectie? Dit was. Maar het kan wachten. Jy moet nie vir jouself so oorwys nie, Martie. Hoekom neem jy nie 'n paar weke af as jy voel jy die rus nodig nie? Raak sommer net weg, jy weet. Kom oor jou probleme, vergeet van die wêreld. Jy is mos iemand wat vir jou kan waarneem. Jy bedoel Ria Vermeulen. Ek gaan gesels sommer nou met haar. Ella, juffrou. Patrone Smit het rus nodig. Sy gaan jou waarskynlik vir jou vra om haar waar te neem. Jy sal moes, jy waar nie. Ons het die ontleding van die loosgeval gedoen, kankerafdeling. Hallo. Hallo. Jy is net hier? Ja, ek het verlede week gekom. Waar vandaan? Van Londen af. Londen in die Vrystaat? Nee, Londen na oorkant. Ek het daar geswat. O ja, die loosgeval. Die toets het vanoggend gebeur. Dankie, Prins Philip van Londen. Juffrou? Ja? Ek was 3 jaar weg. Ek ken niemand hier nie. Shame. Wil jy nie saam met my gaan eet? Asseblief. Ek het al geëet. Ek bedoel vanaand. Alright, ons gaan 'n hele klomp fees. Dit sal lekker wees. Ok, sien jou later, ou skamprater. Dan gaan ons almal saam. Ja, nou welkom toe in die Vrystaat. Ek sê welkom. Ja, ons glo verrassingsparty. Welkom as toe Helen kom. Ja, Anton se party, Eddie, weet man. En hy is vanaf 11:00 is ons weer by die huis. Ok, sien jou 5:00 voor die koshuis. Bring jou eie inburger saam. Hallo, Gogga. Môre. Hoor hier, is hier dan nie mevrou Louis uitgebreide toets en waarneming. Welkom hier by ons. Welkom in die kankersaal. Wat praat die kind op alles? Hoor die ding ek... Ja? Ach, so dors. Jy weet mos. Oog, jammer. Maar ek het mos nie gesê ek is vuil, ek het toch net gesê ek is dors.
Hallo, mijn prachtigste oom. Christelijk. Is die dokter was al hier geweest? Ik heb weer voor hem gezegd. Het was net die een boorgatse water wat mijn maag zo omgekrap. Daar was fout met die boorgatse water. Hallo jij, Christa. Christa, kan hulle maar nie net wacht ter jou babykie daar is voordat hulle... Mastiek toe my operaties word elke dag gedoen. Hou nou op, denk daaraan. Is niet altijd. Ik heb al veel mal voor jou gezien. Hallo! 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 Dit is Helene en Frans. Die engeltje wat ons in de lucht met jou en dit is. Hey, alles je paar rijk al, ga je niet zomaar hier eerie so heen en weer laat vlieg vir die sports nie. Hoe komt ons daar bij een paar welkom gaan eet? Frasie! Wow, champagne! Frasie, jy krijg niks, jy draai. Nee, hey, die verrassing. Ons gaan welkom toe om my en die Leense verloving te vier. Weet jullie mensen dan niet hoe bezig ik hier zou zijn? Zij is skatrijk, want moet die ene weduwee wonen. Skatrijk? Ja, ene weduwee. Ah, ene weduwee. Daar zijn mevrouw de weduwee, Louis. Dank je, meneer Potgieke. Trop. Ah, van Tolbachse trouwens. Oh, hoe kom je maar hier dan, Potie? Wat sê hulle? Hulle sê al wat ek te doen het is om potte leeg te maak. Wat? Hartsverpleegde. Ek gaan. Ach, sy is haar boe in die office bezig, man. Kijk net hoe doos is, ek. Huh? Doos? Doos, maar nie doos, nee. Ek hoor. Ek soek insulation tape. Insulation tape? Ja, hier nog even insulation tape gehoor, he? Nie daar nie. Toe wat so far bietjie voor. Ek het jou gesê, is chop chop, meneer Erie. En kyk hier 11 uur soos terug. En dankie, Prins Philip, ek gaan jou sak voordat jy na vader gaan. Wacht een bietjie. Ik wil je gewoon even zien. Ik ook. Dank je. Het was een wonderlijke zien. Ik zal het onthouden. Ik zie jou graag weer wel zien. Als je zeker een plan hebt. Is niemand anders niet. Mijn zedel is blij. Die zoek er dan. Dank je, Tash.
Daar is iets wat ons nou lang al voor pa wegsteek, pa. Zo. Pa gaan opa word. Julle verwag een kindjie. Ja. Wanneer nog? Oor 3 maanden. Hou je van Fliek? Wat sê maak as jy weet? Jou vrou wie saam is al van Fliek? Klink logies, alright, begin weer voor. Hou je van Fliek? Nee. Ek is mal met Fliek, man. Daar ging jy saam met my? Ja, maar jy kry my nie in die agterste rij nie, hoor. Nou, wat is fout met die agterste rij? Vir ou wat in Londen geswaar het, is jy hengel noosel, weet jy? Hier kom hy! Anton? Jan dag vat ek jou titel, Maaikie. Wat gaan met jou aan? Bietjie moeg, man, jammer. Iets neep daar. Ons weet jy sê, ons dan net begin. Ek wil nie meer oefen nie. Ons ook een bietjie baie dees daar. Naartoe. Is een akute blinde darm en dokter David is iwers in die distrik. Is lekker, ja. Ek het amibiaans opgetel. Jy sal self moet opereer. Man, jy weet mos, ek mag nie. Nou goed, kry so lang als reg. Maar ek waarsku jou. Ek is nie lekker nie. Johan? Daarom ga jy nog om de bars. Jy is moet opereren, ja. Hier. Ek mag die. As ek met hierdie hand snij, gaan die patiënt sterf. En as jy nie nou snij, nie gaan hy ook sterf. Hier is belangriker as 'n regulasie. Sny. Die man gaan leven dankzij jou. Het ek daarom alles recht gedoen? 100%. En kan ek jou nou iets vragen? Kan ek maar weer gaan leven? Ek voel ze al. Neem 3 aspirine en geklim in die kooi tot jy genoeg op jou vrouw se senuwees gewerk het. Ou Dion sou trots gewees het op jou. Kankerafdeling verpleegster Vermeulen. Hallo, dis Bart. Prins Philip. Hallo daar. Gaat weer. Hoe raak jy met jou? Ek is lang hier. So lekker ding om te hoor vir 'n meisiekind wat met my juffrou Suid-Afrika sal haal nie. Hey Bart, wat se naam? Waarmee kan ek jou oorstap van vreugde? Daar's 'n neem met 'n spreker uit die buiteland.
op je fysica. Gaan hy speech? Wel, zeker ja. Weet wat, die ou klink nou pijn in die as. Juffrou Vermeulen, ik is op dienst. Jy is nie hier om te tekspraatjes te maak op die telefoon. Wel, ons meisjes weet daarom net nie hoe nie. Senior Bart, you look very worried. Goed. Dus pa, ik denk hij is bezig. Stuur asseblief een trolley privaat sal F6. Ja, juffrou? Wat op aarde kom soek jy hier? Ek het jou nie hierheen geroep nie. Maar juffrou, jy het klokkie gelui. As ek die klokkie lui, verwag nie dat enige Jan Rap en sy maat my hier moet kom saam en aangaap nie. Waar is daai verpleegster Vermeulen? Sy is baie besig, juffrou. Besig om haar plig na te kom teenoor 'n siek mens soos ek? Ek sal die assistentverpleegster gaan roep, juffrou. Wat is die moeilijkheid, juffrou Muller? Hoeveel keer moet ek nog vir julle sê dat ek my nie deur enige halfgebakte verpleegsterkie laat bedien nie? Waar loop jy rond dat jy nie hier was nie? En wie is hierdie ander patiënt aan wie jy soveel tyd bestee dat ek verwaarloos word? Dit was die patiënt aan wie ek soveel aandag bestee het, soos jy sê. Dit was daar die patiënt se mense. En hulpverpleegster Mima, wat jou so getrou opgepas het, nag na nag, is nou op pad huis toe. Ek weet, sy sien nie meer kans om deur mense so ondankbaar soos jy rasgeskreeu te word nie. Jy sal weer hiervan hoor, juffrou Kent. Daai een is brandy en coke. Hier een is vodka en lemonade. Cheers! Hai wie, hulle gaan my sjek, hier sal hulle my vang. Half time, change sides. Johan, alles lijkt 100% hier om haar op sy kantoor. Harry, doof my dat kast, die sleutel is weg. Ah, Martie het daar by my huis kom aflaai, papa. Sy was na Henk sy toestand, gespanne en so. Wacht, ek moet nou boodskappe gaan volg. Sy is met die mis gesteek, ernstig. Dankie, suster Eka. Gaan roep dadelijk vir dokter Johan. Ek gaan so lang theater toe. Oeh, dokter, juffrou Rousseau.
Dag. Dag. Inspectie. Waar neem je de matrone vermoeden? Operatie, een noodgeval. In het Niebrank Hospitaal. Zij en dokter Johan, dokter Lou. Zij heet daarom ook. Ja. Ja, ik ga zo lang voor mijn inspectie en daarna gaan wacht ik hem aan de Smitse kantoor voor zijn vermoeden. Ai, Dudu, hoor eens op. Gaan zij voor juffrouw Vermeulen en daar juffrouw Rousseau is hier. Inspectie. Het is de inspecte sister, ze wacht daar in het kantoor. Goedemiddag. Ik is jammer, ik moest je laten wachten bij operatie. Ik heb intussen niet mijn tijd gemoord, niet een inspectie afgehandeld. Behalve vrij dwellingmiddelvoorraad. Kom. Dat het op je lijst naar afgelegd. Enige een kon het al genemen, mevrouw Vermeulen. Enige een. Ik is uitgeroepen niet. Kan ons voortgaan alsjeblieft? Zeker. Ik is jammer. Het glad niet. Daar die voorraad gewoonte vorm in de middel, stem glad niet oor een met die register nie. Hoe lang was jy die kantoor in die stedels al belees, ma? Uur misschien. Een uur. Ella, juffrouw, die saak kan natuurlijk in dag gelaat word nie. Kom. Sit. Dat was een aanbeveling dat jij bevorderd wordt. En beheer van die hele opzet hier op mijn landsburg. En nou dit. Zo'n aanbeveling lijkt nu niet juist meer voor mij moeilijk niet. En niet waar, nee? Binnen. Oh, excuus. Die appendicectomie wat ik gedoen het is nog niet door de dokter getekend. Nie. Die appendicectomie wat jij gedoen het. Daar ene weet ik niet eerst nie. Dit was een acute geval. Dokter David was in die district en dokter Johan was te ziek. Nou, zo'n juist soort van mens altijd de handige verskoning het. Ella. Hoekom haat jij mij? Je hebt mij nou nog niet vergeven omdat Dion destijds met mij getrouwd is. En je wil niet vergeet niet. Wat ik niet kon vergeet nie, was die vernedering wat ik moest doorgaan. Door jou te smeek om die hond vir my terug te gee. Maar Ella, ons was baie lief vir mekaar. Wat jy en die hond nie geweet het nie, was dat ek op daardie oomblik sy kind in my gedra het. Nou sy kind bou. Iets van hom hou. Na die verste uithoek van die land gegaan. Die enigste een met wie ek my geheim kon toevertrou was 'n agterlike vroedvrou op 'n verwaarlose plaas. Sy was totaal onbekwaam. Sy was dronk. Sy het my opgemors. My kind is doodgebore. Ek het homself begrawe. Op die plaas. Het ek weet waar. Maar jou lewe hoef nog nie daar te geëindig het nie. Die van wie ek in deel. Verstaan jy nie? Daar die vrou het nie net my kind doodgemaak nie. Sy het vir my doodgemaak.
sou nooit weer 'n kind kon hê nie. Ek sou nie eers ooit kon trou nie. En dit is jou skuld. Dus, in antwoord op jou vroeëre vragies. Nee. Ek het jou nooit vergewe vir wat jy aan my gedoen het nie. En nee. Ek wil nie vergeet nie. Sou jy? Right, nou vir die gemengde dubbelspel. Enige voorstelle? Maar ek sit weet as my werk en my studies kan inpas. Aret? Jannie? Oké, okay, dan sit weer Anton en Helene. En nou vir die mans dubbelspel. Sekondeer. Ronnie. Yes, Anton? Julle sal iemand anders op my plek moet kry. Ek onttrek, julle man. Slaap met tennis. Ek is jammer om julle te drop, maar die klasse en nagraads word 'n bietjie te veel. Jy gooi altyd jou studies voor. Hoekom is dit nou verkeerd as ek dit doen? Omdat seker daar's 'n ander rede. Is dit ek? Is jy moeg vir my, Anton? Damn, kan regtig wees nie. Helene, ek het my redes. Mevrou Anna Müller. Ja. Ek is Ella Rousseau, inspektrise. Die matrone van hierdie afdeling is 'n baie goeie vriendin van my. En sy het my genoem dat jy 'n klagte het. Ek verneem maar net sommer daarna, net uit persoonlike belangstelling. Stel Vermeulen, my sekind, wat soos 'n tierkat wyf hier op my staan en gilit. Ag, ek is seker die Vermeulen dogter het dit nie so erg bedoel nie. Kan jy vir my presies opnoem alles wat gesê is? Met groot plesier. Skryf. Jy het my nie rapport, maar ek sal weer, ek beloof jou. Ek sal weer. Sal weer. Dis nie oor my dat jy my kom haal het. Is ek ek go-between? Is ek veronderstel om hierdie ding reg te maak tussen jou en Helene?
Christa, vriend van mij, het helse probleem. Ik heb hem gezegd en iemand bij die kankerafdeling van het hospitaal niks om dat praat. Waar? Beenkanker. Nou, maar hoe kom gaan hy die dokter doen nie? Hij weet niet hoe ernstig het is nie. Nou, lijkt sy been? Kan ek vroeg op jezelf, meisie, hoe dit lijkt. Hij laat verskillende soorte beenkanker. En die behandeling? Drasties, in baie gevallen word die been dadelijk geamputeerd. Afgezet. Ja, die prognose is niet goed nie. Anton, wat my keer? Sal maar net van my vriend moet vertel, hy sal maar moet gaan aanmeld. Sweet jy? Sorry man, ek kry bietjie warm, ek is net nog gewerk. Ik denk niet, ze is nou daar nie. Ek het haar en jou verloofde so half uur gelede saam in die eigen park gesien. Meneer Boshoff, is nog geen verloofde nie waar nie? Anton en Christa. En soos hulle mekaar daar omhels het, ek wil nie nou al terug verwacht nie. Dankie, Fred. Jy moet nie dat die dinge jou ontstel nie. Dink aan die groot examen wat voor lê. Die ewige ou pop. Jy is wat so oud vir pop. Dit is my familie, Tanny. Wat is haar naam nog aan? Christa. Ach, vat die ding hier uit. Hou net bietjie vas, ons sal dit nie sien. Nee, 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 vat die ding hier uit! Is dit van die bestraling? Die kankerafdeling is een van die moeilijkste in ons hele opzetmatrone. Denk u nie, dis een bietjie onrechtvaardig om die arme kind so lang daar te hou nie. Gaaf, ek is blij, jy sien het ook so in. Verpleegster Christa Vermeulen word is van volgende maand af oorgeplaas orthopedies toe. Hulle kan nie. Kan my dan hier wees as my babykie kom? Flip, man, praat met haar. Altijd jouw pauze zat. Dat leven is met je altijd jouw pauze.
naam, meneer Boshoff. Professor Henry is gereed voor u. U kan maar deurstap. Ons zal zo gauw als moeilijk een operatieve onderzoek moeten. Onderzoek door operatie? Ja, een mens snij op. En van die weefselcellen die wordt dadelijk pathologisch onderzoek. En als die gewas nou kwaadaardig is, dan word die benen daar geamputeerd. Meneer Anton Boshoff, alsjeblieft. Kaapstad toe. Nee, geen boodschap nie, dank. Hallo mevrouw, hier is alle jongste verslaan. Dank je, ik zal het nou voor professor Henry gee. Ek net op die oomblik iemand daar bij om. Nee, die meneer is klaar. Jy en Anton was die ander dag alleen saam, Christa. Jy het omhels. Waarom praat jy nie daaroor nie? Hoekom sy vreemde optredes deesdae? Skielik geen tennis meer saam met my nie. En vir sy kantoor sê hy is in die Kaap. Is dit omdat jylle mekaar sien? Is jy so onskuldig soos wat allemaal altyd denk? Alright, wat my keer. Is my knie. Operatie en onderzoek, morgen. En die besluit of die been met waaien verblijf wordt geneemd terwijl onder narcose is. Ja, nice, hè? Oh, aangezien ek die boven is, stel ik voor, kom eens gaan eet een steak. Een bloody steak? En waarvoor? Zal ons ons met één been moet eet wie. Riso. Helene hulle mag nie van weet nie. My ouers ook nie, niemand nie. Waarom nie? Ek het 'n blerrie ding oor hierdie soort van goed, man. Pes die gedagte om of bejammer of bewonder te word. As ek my been moet verloor, sal dit bejammeringsliefde wees. Was dit bly? Dankbaarheidsliefde, oor ek nie meer 'n huppelkind gaan wees nie. Jy het meer hang-ups as 'n grot vol vermuise. Dis nog wat snaaks. Maar hoekom het ek nou al pijne? Jy man, moet nie worry nie. Er is al 2 weke voor my tyd. Ons vat jou nou na die leense afdeling toe, sy is goed man. Christa, ek het al my bors verloor, ek kan nie my baie ek jou verloor nie. Kom hier, kom hier! Klein bliksempie. Geen nou maar, Flip. Kom, wacht nou hier binnen. Betty is piekfijn. Ik kan haar niet nou zien. Kom binnen. Morgen mevrouw. San Beekes, politie. Goeiemorgen. Sit maar. Net een paar vragen, asseblief. Vraag? Ja. Waaroor? Dwelmiddels wat vloei verdwijn het. Maar ik verstaan niet. Ik is nog bezig met mijn eigen onderzoek. Die zaak is nog niet gerapporteerd. Het is dier hoofdkantoor naar ons verwijs. Het is daar gerapporteerd. Bij narcotics. Dier en juffrouw Ella Rousseau. Binnen. Hier is een gehistere stuk voor jou. Ik teken eens een beetje.
Ella, help mij, asseblief. Ik is bij die Tracy boer. 18 maanden al is ik heeltemal verslaaf. Het is ek wat die dwelmmiddels al vir die hospitaal geneem het. Vergewe my. En kom al my. Ek het nie die moed om daar na julle toe te kom nie. Matrone Mart Smit. Die patiënt se kombers. Ag, jy is net jaloers omdat nie onder jou kombers is. Soek seker hierdie keer 'n spinner. Nee, die vleermuis. Vleermuis? Jy het nou net een ingevlieg. Jy het van niemand gesê nie. Nee. Sorry, man. Huis slawe nie, Anton. Ons is volwaardige mense met volwaardige beroepe. En as ek dan akademiese ambisies het, dan is ek mos nie lelik of onvroulik nie. Dis maar net ek, my soort mens. En dit alles maak my mos nie minder lief vir jou nie. Of het ek jou maar net verloor, soos miljoene mans en vrouens mekaar elke jaar verloor. Sommer net, met levenslange spijt. Juffrou Ella Rousseau, neem een telefoonoproep asseblief. Chirurgie hier. Oproep vir Juffrou Rousseau. Hier, juffrou. Ek sies juffrou, dis saal 12. Rousseau? Oh, hallo Dina. Is jy absoluut seker? Luister, bel vir Helene Vermeulen en sê vir haar iemand soek haar dringend op die chirurgie verdieping. Ek sal daar wees. Trine, ek is jammer om te hoor van meneer Boshoff. Kies je vrouw? Nee, ik sê, ek is jammer om te hoor van die verloofde. Sy, operasie. Operasie? Ja, die operatieve onderzoek vir moontlike gewas in sy linkerbeen. Wees verseker van ons allemaal se bede. Magtig, Helene, jy weet mos, jy kan hierin. Maar dis Anton. Ja. Maar wat gaan aan? Weet jy dan nie? Nee. Die patologiese ondersoek word nou gedoen. Professor sal enige oomblik besluit oor moontlike amputasie. Jammer, Helene. Amputasie. Gewas in die linkerknie. Moontlik amputasie. Hierdie oomblik. Wat was die vriend waarvan hy gepraat het? Hyself. Wat?
mij vertel van een vriend van hom wat moontlik kanker in die been het. Hoekom het hy nie met my daaroor gepraat nie? Het jy het ook altyd net aan jou behoeftes dink? Aan jou ambities? Nooit aan syne nie. Selfs die mees volwassen man het soms een bietjie teerheid nodig vir jy. Hy is verlief op hom nie. As hy bykom sê jy vir hom moet sê dat jy met hom wil trouw. Hy sal dink dis net omdat hy sy been verloor het. Skryf dan hierdie oomblik vir hom 'n brief waarin jy dit alles vir hom sê. Skryf nou voordat jy weet of hy sy been verloor het. Gaan sit die brief op sy bed. Skryf die tyd bo aan, dan sal hy mos weet. Is jy lief vir hom? Ek het altyd gedink ek was. Doordat ek besef het hoe lief hy jou het. Slik jou trots, Leen. Dr. Swanepoel, buiten oproep is het lief. Dr. Swanepoel, neem is het lief een buiten oproep. Dit is een oproep van matrone Helene Vermeulen asseblief. Sal matrone Helene Vermeulen asseblief dringend na haar afdeling gaan. Matrone Helene Vermeulen, u word benodig in die kraamafdeling asseblief. Nou, matrone. Ons roep matrone Helene Vermeulen na kraamafdeling asseblief. Goeie dag, kom help Helene, dit is een baie moeilike geval die. Ons gaan heel lang hier die sikkel. Kom, jou kan ek nie klaar kom. Niemand bij om niet. Laat op zijn tijd bij komen. Ik denk even op. Theater D. Juffrouw Rousseau. Sê my daar die operatieve onderzoek. Hey ja. Wat is die uitslag? Jy het die hele tyd geweet van Anton, nie? Ja. Hoe gaan dit daarboe? Ek weet nie. Prof wil niemand daar toelaat nie. Nou ja, nou weet julle van die ding. Prins Philip? Kom ek gemaak van Spyker niks. Maar wil jy nie liever daarboe by hom? Het is verby, Bart. Ik was jong bij ze droom. Thank you.
in slaap geraak. Jammer. Ek sal van vroeg af weer. Nou is hy nodig nie. Nie nodig nie. As ek jou op nodig had, as ek het vroeg gevraagd. Los my asseblief. Duidelijk jou vreemde optrede die laatste paar week. Ga voort met jou studies. Dokter, professor, alles. Is beter als we elkaar niet weer zien. Leon? Daar is geen gevaar nie. Geen kwaadaardigheid nie. Hy sal sy been behou. Kom aan, Leon. Wat is aan die gang? Hy het my nie meer nodig. Leon? Hierdie krisis het omdat besef dat hy sonder my kan klaarkom. Miskien is dit maar nie die skok van die ervaring wat hom so 'n ding laat sê. Miskien is dit sommer net. Hy het my nie meer nodig nie. Vordering nodig. Die ongeluk was so skielik en ek het die geld nodig vir Christa en Helene se opleiding. Die komitee besluit op feite en aanbevelings en nie op emosionele oorwegings. Matrone, die swartman wat Matrone die ander dag geopereer het, hy is terug. Hy is in 'n ernstige toestand, Matrone moet kom. Vat hom dadelik teater toe en roep vir dokter Johan. Ja, Matrone. Gaan maar krijg wat jy verbrou het met jou onwettige operasie, junior sister Vermeulen. Dan is natuurlijk ook nog die kwestie van vermiste verdovingsmiddels. Maar toe ek skielik moes waarneem, toe was die goed reeds weg. Jy het geen bewys daarvoor en jy het die sleutel onbewaakt gelaat. Mens pak nie die skuld op iemand wat nie hier is om haarself te verdedig nie. Matrone! Matrone, asseblief, kom gauw! Die dokter kom, sister. Kry hom reg, het ons so dadelik kan. Hulle het gepad lê. Dit is sy kop hier en sy kop is oopgeslaan. Maar dat is nie die operasie nie. Die operasie was 'n sukses. Ella! Keer vir jou vrou se. Ella! Ella, dit is nie die operasie nie. Dit is... Ek is onskuldig, Ella. Ek is onskuldig. Prins Philip? Bang vir môre. Dit sal reg wees. Mama? Linkie? Hallo, mam.
Hoe gaan het met Anton? Anton zal reg wees. Linkie, wat is dit? Linkie, ek ken jou. Wat is dit? Die bestuurskomitee sit môre maar. Ja, weet. Hulle het seker gemaak dat ek nie vergeet nie. Maar, ma moet maar nie te veel verwag nie. Ek het soeits gehoor. Ja. Dankie vir die inligting, my kind. En ma, die tugkomitee sit nou op hierdie oomblik. Tugkomitee, maar dit het toch niks met ons. Sy Christakkie. Maar sy kon, sy nog altijd van het sy ook lyk, sy kon nog nooit iemand leed aandoen. Precies maar, dis hoekom sy nou geskors kan word. Juist omdat sy altijd ander wil help. Christakkie ook. Meneer die superintendent, dit is die geval van verpleegster Christa Vermeulen. Hier die feit daarvoor, he. Kursusveranderings. Inmenging in ander afdelings. Onbeskoftheid in haar kankerpatiënte. Dis onvergeeflike oortredings. In hierdie geval, in omstandighede, beveel ek aan dat juffrou Vermeulen se kursus beëindig moet word. Is korsing nie even drasties nie, juffrou? Disipline moet gehandhaaf word, dokter Bosman. Voorbeelde moet gestel word. Professor Martens. Wat doen jy? Mag ek een patiënt laat roep wat net so lang in hierdie hospitaal is as verpleegster Vermeulen self? Zeker. Asseblief, sorry. Ek terug. Kom, sal. Praat nou weer jou. Die verpleegster Christa Vermeulen, Santi. Ja, Tannie. Was sy goed vir jou, of was sy sleg vir jou? Sy was goed vir my, Tannie. Hoekom sê jy sy was goed vir jou? Toe hulle vir Christa wil wegneem, na die ander afdeling, as ek nie meer lus om te lewe nie. Hoekom, Santi? Die moeg het so baie geword. Dankie, Santi. Nou ja, dit was een kind. Ek wil ook graag een patiënt inroep. Een volwassen persoon. Iemand wat reeds een eie oordeelsvermoë het. Mevrou Miller, ons is baie dankbaar dat u die tyd gevind het om hierdie te kom. Ons weet dat u nie baie gesond is nie. Nou, mevrou Miller, is dit korrek of is dit nie korrek nie, dat verpleegster Christa Vermeulen op 14 Augustus vanjaar die volgende woorde teen u gebruik het en u gruwelik beledig het daardeur. Ek haal aan. Sy sien nie meer kans om langer deur mense so ondankbaar soos jy rondgeskreeu te word. Dit is die precieze woorden wat sy teen my gebruik het, ja. Ek wil ook dit nog sê. As ek alles ons ervaar wat sy al in ons afdeling ervaar het. Die menselike lyding, die sterftes, die ondankbaarheid van patiënte, sou ek dieselfde gesê het. Sommige nog erger. Ek het dit nie toegeweet nie, maar een paar secondes voor daardie incident het verpleegster Vermeulen moes toekyk hoe een van haar geliefkoste patiënte sterf.
Ek dink regtig nie dat hierdie dinge nou ter sake is nie, dokter Bosman. Christa, sy het nie probeer verskoning maak vir haar hartseer nie. Sy het niks gesê van meneer Jansen se dood nie. Sy het haar plig gedoen. Sy het my uitgetrap omdat ek onregverdig was teenoor 'n hulpverpleegster. Jy sien, sy is alles wat 'n verpleegster moet wees. Sy is vriendelik. Sy is vol liefde vir haar pasiënte. Bovenal, verdraagsam. Dankie, juffrou Miller. Jy gaan oor raad wees. Nou toe verpleegster Vermeulen. Moet 'n siek mens dan nou die hele dag in hierdie trekkerige gang sit? Net Martens, ek moet daar praat, man. Nou, Professor Martens, asseblief. Dit is uiters belangrik dat ek onmiddellik met haar praat. Kyk, juffrou, ek kan nie nou verduidelik nie, maar ek sal alle verantwoordelikheid op my neem. Is daar 'n foon waar hulle nou is? Jy skakel my onmiddellik deur of daar's groot moeilikheid. Wie? Matrone Smit van Malansburg, man. Ek het 'n probleem, man. Waar is u nou? En julle weet al 5 weke waar ek is, man. Dis al 5 weke gelede wat ek daai briefe Ella Rousseau gestuur het. Ek stuur dadelik iemand. Raleigh nommer 143 Fontsburg. Uiters ongewone toestand dan net. Dit kom daarop neer ons maak staat op die woord van 'n verslaafde. Daarom nie net haar woord nie, Kobus, ek sal bewyse ook moet kry. Maar onthou, twee mense se toekoms is op die spel. Veronderstel mevrou Vermeulen is onskuldig. En veronderstel matrone Smit praat die waarheid. Maar Ella is sowieso 'n verantwoordelike mens. Ja, maar Ella sal haar saak ook moet bewys. Nou goed. Dan is die ding môre voor die bestuurskomitee. Ek sal vanaand alles aan die voorsitter verduidelik. Iemand gaan môre seer kry. Sommer baie seer kry. Meneer was amper benig. O, jou dip. En die brief, waar kom hy dan nou vandaan? Hoe lang lê hy dan nou al hierso? Lieve Anton, daarom skryf ek dit nou. Nou op hierdie oomblik dat nog jy nog ek weet wat op jou wag. Op hierdie oomblik dat nog jy nog ek weet of jy jou been gaan behou. Ek kies juist hierdie oomblik om vir jou te sê wat ek nog nooit in woorde vir jou kon sê nie. Omdat ek sulke dinge so moeilik sê. Ek is lief vir jou. Ek was altyd lief vir jou en ek sal altyd lief wees vir jou. Maak nie saak wat gebeur nie. Helene, Woensdag aand 9:35. Die bestuursvergadering is nou in sitting. Meneer die voorsitter, op my spyt wil ek sê dat ek in hierdie geval geen aanbeveling kan maak nie. Ongeautoriseerde operasies is maar slegs een van die besware. Jy sal merk dat in die geval van suster Vermeulen van Malansburg daar die baie ernstige kwestie is
van verdwenen dwellemiddels, waarvoor zij tot op heden nog geen verduidelijking kon of wil geven. Dit is een baie ernstige klacht, juffrouw. Wel, daar het elk een van hier kopie van die verslag voor u. Met datums, één fotostatische afdrukken van Malans Burse register vir hulle voorraadskedule medisynes. Is u volkome oortuig van hierdie geval, juffrou Russe? Ek is altyd oortuig van my gevalle, meneer die voorsitter. Nou ja, meneer die voorsitter, kan ons dan asseblief mevrou Vermeulen se geval as afgehandel beskou en oorgaan na die volgende geval? Met u toestemming, meneer die voorsitter. Ja. Vanweë die erns van die aanklag teen suster Vermeulen, wil ek voorstel dat ons nog tyd aan die saak spandeer. Ek sou graag iemand wou inroep wat dalk lig op die saak kan werp. Seker. Asseblief, Sari. Meneer, meneer lyk alright. Wat was toe die moeilikheid? Chondroblastoom. Wat was dit in Afrikaanse? Dit is amper iets soos 'n kankergewas, maar is nie kwaadaardig nie. O nee, maar dis grand. Oom ken nie miskien vir matrone Helene Vermeulen van verloskinde. Helene? O ja ja, sy is mosie enetjie met die mooi kenner, ja. Ag, kan oom probeer uitvind waar sy is op die oomlik? Wat meneer dan nou met hy net die keuse? Nee, ek sal kyk oor. Dankie, oom. Die afgelope 18 maande daar in Malansburg gereeld van die omloopon in die Bevedien gesteel. Goed, het nie skielik begin wegraak nadat Ria Vermeulen begin waarneem het nie. Sy is helemaal onskuldig. Ek dink Ella weet lankal van my probleem. En daarom het ek 5 weke gelede reeds vir juffrou Rousseau geregistreerde brief gestuur. Daarom vir haar gesê ek hulp nodig. Dis 'n baie ernstige aantuiging, matrone Smit. Ek neem aan jy het bewyse hiervoor. Ja, meneer, ek het. Die inleveringsbewys vir die geregistreerde brief van juffrou Rousseau. Meneer Mel. Dankie. Juffrou? Ek beskou dit as uiters verspot, meneer die voorsitter. Dit is toch geen bewys dat ek sowieso ontvang het nie. In toestemming, meneer die voorzitter. Nou goed, professor. Maar juffrou Becker, u is sekretarisse van die liaisier en posafdeling. Ja, professor. Nou wat behels dit? Wel, ek saai praat met die voorzitter. Niemand mag enige dokumente of leers uitneem sonder dat ek daarvan weet en sonder dat hulle daarvoor in hierdie register geteken het nie. En spesiale stukke? Hè? Iets soos 'n geregistreerde brief. O, daarvoor moet hulle in hierdie registerboek teken. Hulle kry dit nie voor hulle geteken het nie. Was daar op ongeveer 30 September of 1 Oktober so 'n geregistreerde brief vir mevrou Rousseau? Ek dink so, meneer. Wag net. Ja. 30 September, 'n geregistreerde brief. Waar is dit gepos? Voortsburg. En die verwysingsnommer van die poskantoor van daardie stuk is 1-1568. En my juffrou Rousseau het dit geteken. Ja, meneer, ek het nog self na Woensdag geneem. Kyk, hier is die handteken. Geen verdere vrae nie, meneer die voorsitter. Ek het die nie verskoon nie, die vergadering is nie vandag nie, juffrou. Sit asseblief. Dit is vir my duidelik dat hy oneerlik was en uiters onverantwoordelik gehandel het. Hy het sekere inligting weerhou en ander inligting wangebruik. Hy het byna toegelaat dat matrone Smit haarself vernietig. En hy wil mevrou Vermeulen deur bedrog verongeluk vir redes wat aan u alleen bekend is. Die departement kan nauweliks sulke dinge toelaat. Ek vra die sekretaris om aan te teken
dat hierdie vergadering uw optrede uiterst laakbaar vindt en een skandvlek voor een eerbare beroep. Verwijs die hele ding naar hoofdkantoor. Kom, ons dan drink een kopje thee om jou bevordering te vieren. Bevordering? Ja, heel waarschijnlijk volwaardige senior matrone met aangepaste salarisverhoging en ook nog die status van baas van die plaats. Hallo, Dolly. Hoe is het? Henk, Dolly. Ik is deemhandig op een plaats. Zou jij met mij trouw? Oh. Alright. Hoe heb jij gezien?